Leviticus, hoofdstuk 25. Verder het die Here met Moses gespreek by die berg Sinai en gesê, spreek met die kinders van Israël en sê vir hulle, as julle in die land inkom wat ek julle gee, moet die land een sabbat hou vir die Here. 6 jaar lang mag jy jou land saai en 6 jaar lang jou wingerd snoei en die opbrengs daarvan insamel. Maar in die 7de jaar moet daar vir die land volkome rus wees, een sabbat vir die Here. Jou land mag jy nie saai en jou wingerd nie snoei nie. Wat van jou oes opslaan, moet jy nie afoes nie, en die druiwe van jou ongesnoeide wingerdstok nie afsny nie. Dit moet 'n jaar van rus vir die land wees. En die opbrengs van die sabbat van die land sal julle voedsel wees, vir jou en jou slaaf en jou slavin, en jou dagloner en jou bywoner wat by jou vertoef, en vir jou vee en die wild wat in jou land is, sal die hele opbrengs daarvan wees om te eet. Jy moet ook 7 jaar weke tel, 7 maal 7 jaar, sodat die dag van die 7 jaar weke vir jou 49 jaar is. Dan moet jy in die 7de maand, op die 10de van die maand, 'n bassuin geklank laat deurgaan. Op die versoendag moet jylle die bassuin deur jylle hele land laat gaan. En jylle moet die 50ste jaar heilig en 'n vrylating in die land uitroep aan al sy bewoners. Dit moet vir jylle 'n jubeljaar wees. Dan moet jylle elkeen na sy besitting en elkeen na sy geslag teruggaan. 'N jubeljaar moet dit, die 50ste jaar, vir jylle wees. Jylle mag nie saai nie, ook nie afoes wat dan opslaan, of die druiwe van die onbesnoeide wingerdstok dan afsny nie, want dit is 'n jubeljaar. Dit moet vir julle heilig wees. Van die land af moet julle die opbrengs daarvan eet. In hierdie jubeljaar moet julle elkeen na sy besitting teruggaan. Daarom, as jy iets aan jou naaste verkoop of van jou naaste koop, moet julle mekaar nie verdruk nie. Volgens die getaljare na die jubeljaar moet jy van jou naaste koop. Volgens die getal jare dat daar 'n oes is, moet hy dit aan jou verkoop. Volgens die groter aantal jare, moet jy die koopprys daarvan vermeerder. En volgens die kleiner aantal jare, moet jy die koopprys daarvan verminder, want hy verkoop aan jou die aantal oeste. Laat niemand dan sy naaste verdruk nie, en vrees jy jou God, want ek is die Here julle God. En doen my insettinge, en onderhou my verordeninge en doen dit, dat jylle veilig kan woon in die land. En die land sal sy vrug gee, en jylle sal volop eet en veilig daarin woon. En as jylle sê, wat moet ons in die 7de jaar eet, as ons nie mag saai nie, en ons oes nie mag insamel nie? Dan gebied ek my seën vir jylle in die 6de jaar, en dit sal die oes vir die 3 jare oplever. En in die 8de jaar moet jylle saai, en van die ou opbrengs eet tot die 9de jaar toe. Totdat die opbrengs hiervan inkom, moet jylle die ouwe eet. Die grond moet ook nie vir altyd verkoop word nie, want die land is myne, omdat jylle vreemdelinge en bywoners by my is. Daarom moet jylle in die hele land van jylle besitting lossing van die grond toelaat. As jou broer verarm en van sy besittings verkoop, moet sy losser wat sy nabestaande is, kom en hy moet los wat sy broer verkoop het. En as iemand geen losser het nie, maar dit kan bekostig en genoeg vind vir die lossing, moet hy die jare bereken dat dit verkoop is, en wat oorskiet, moet hy aan die man aan wie hy verkoop het, teruggee en dan na sy besitting teruggaan. Maar as hy nie genoeg vind om dit terug te koop nie, moet die verkoopte goed in die hand van die koper bly, tot die jubeljaar toe. Maar in die jubeljaar moet dit vry word, en hy moet na sy besitting teruggaan. En as iemand 'n woonhuis in 'n ommuurde stad verkoop, moet daar reg van lossing wees tot die eind van die jaar dat dit verkoop is. 'n jaar lank moet daar reg van lossing wees. Maar as dit nie gelos word voordat 'n hele jaar verby is nie, moet die huis wat in die ommuurde stad is, vir altyd die eiendom van sy koper bly vir sy geslagte. In die jubeljaar sal dit nie vry word nie, maar die huise van die dorpe wat rondom geen muur het nie, moet by die veld van die land gereken word. Daar moet reg van lossing voorwees, en in die jubeljaar moet dit vry word. Wat die stede van die leviete aangaan, die huise in die stede wat in hulle besit is, vir die leviete moet daar 'n ewige reg van lossing wees.
En as iemand van die leviete dit sal los, moet die huis wat verkoop is, namelijk in die stad van sy besitting, in die jubeljaar vry word, want die huise in die stede van die leviete is hulle besitting onder die kinders van Israel. En die weiveld om hulle stede mag nie verkoop word nie, want dit is 'n ewige besitting vir hulle. En as jou broer by jou verarm en agterraak, moet jy hom ondersteun, soos 'n vreemdeling en bywoner, dat hy by jou kan lewe. Jy moet nie rente of wins van hom neem nie, maar jy moet jou God vrees, dat jou broer by jou kan lewe. Jou geld mag jy hom nie op rente gee nie, en jou eetware mag jy nie teen wins gee nie. Ek is die Here julle God wat julle uit Egipte land uitgelei het om julle die land Kanaan te gee om julle God te wees. En as jou broer by jou verarm en hom aan jou verkoop, mag jy hom nie as slaaf laat dien nie. Soos 'n dagloner, soos 'n bywoner moet hy by jou wees tot die jubeljaar toe, moet hy by jou dien. Dan moet hy vry van jou af weggaan, hy en sy kinders saam met hom, en hy moet na sy geslag terugkeer en na die besitting van sy vaders teruggaan. Want hulle is my knegte, wat ek uit Egipte land uitgelei het. Hulle mag nie verkoop word soos 'n mens 'n slaaf verkoop nie. Jy mag nie met hardheid oor hom heers nie, maar jy moet jou God vrees. Wat jou slaaf of jou slavin aangaan, wat aan jou sal behoort van die nasies wat rondom julle is, van hulle mag julle 'n slaaf of slavin koop. En ook van die kinders van die bywoners wat by julle vertoef, van hulle mag julle koop, en van hulle geslag wat by julle is, wat hulle in julle land verwek het, en die sal vir julle 'n besitting wees. En julle mag die aan julle kinders na julle nalaat, as 'n erflike besitting, vir ewig mag julle hulle laat dien. Maar oor julle broers, die kinders van Israel, die een oor die ander, oor hom mag jy nie met hardheid heers nie. En as 'n vreemdeling of bywoner by jou vermoond word, en jou broer by hom verarm, en hy homself aan 'n vreemdeling of bywoner by jou verkoop, of aan 'n familielid uit die geslag van 'n vreemdeling, dan moet daar vir hom, nadat hy hom verkoop het, reg van lossing wees. Een van sy broers kan hom los, of sy oom se seun kan hom los, of een van sy naaste bloedverwante uit sy geslag kan hom los, of as hy dit kan bekostig, kan hy homself los. En hy moet met sy koper reken van die jaar af dat hy hom aan hom verkoop het, tot die jubeljaar toe. En die prys waarvoor hy hom verkoop het, moet wees volgens die aantal jare, soos 'n dagloner sal hy dan die tyd by hom gewees het. As daar nog baie jare is, moet hy volgens hulle sy losprys uit die geld waarvoor hy gekoop is, teruggee. En as daar maar min jare tot die jubeljaar te oor is, moet hy daarmee rekening hou. Volgens die jare moet hy sy losprys teruggee. Soos een wat van jaar tot jaar loonarbeider is, moet hy by hom wees. Hy mag nie met hardheid oor hom voor jou oë heers nie. En as hy nie op die wyse gelos word nie, moet hy in die jubeljaar vrygelaat word, hy en sy kinders saam met hom. Want die kinders van Israel is my knegte. My knegte is hulle wat ek uit Egipte land uitgelei het. Ek is die Here julle God.